Goeiemôre almal. Um, ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ehm um, al die lof en eer kom hom toe en ek wil van die oggend van die geleentheid gebruik maak om vir almal wat my ken, elke broer en suster in die Here Jesus Christus en natuurlik my familie en skoonfamilie, my broers en susters, maas en paas, eh uh, skoonouers, skoonfamilie wil ek vandag 'n voorspoedige nuwe jaar toewens op hierdie eerste dag van die eerste maand 2019 wat 'n absolute voorreg om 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 hierdie dag in te gaan en uh, met positiwiteit uh, uit te kyk en die Here ook te vertrou in hierdie nuwe lewensjaar wat wat voorlê Maar ja, baie van julle het teen hierdie tyd 'n nou lekker vakansie gehou en eh uh, die tanks is vol en julle is positief vir die jaar wat voorlê en ek wil van van vandag van die geleentheid gebruik maak om net so uh, 'n minuut of twee van jou tyd te neem en net lekker met elkeen te gesels vandag. Dit wat die Here op my hart lê, wil ek graag na die tafel toe bring. Ek glo en vertrou dat ons almal Uh, is vir. Uh, ek wil ek wil ek wil wat ek wil vir julle sê vir vir oggend is dat ek ek wil graag hê dat julle net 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 vir so 2 minute, 3 of 5 minute net die net die handrem sal optrek en sa mooi luister wat ek vir oggend wou moet sê. Dit wat die Here op my hart ook geleë het wat ek graag met julle almal wil deel. Ek wil julle graag terugvat. Ieder en elkeen wat ver oggend na hierdie video luister of na hierdie voice note wil ek terugvat. Nou virlede jaar hierdie tyd 100% 'n jaar terug hierdie tyd wat het jy gesien wat het jy beleef hoe was jou aand hoe was jou nuwe dag wat was jou voornemens En as ons kyk vandag, ons ons praat en ons spreek baie baie seën oor mekaar, oor hierdie jaar boodskappe word rond, rondgestuur en natuurlik is ons almal positief. Maar as ons nou 'n jaar terugkyk, uh van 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 die dag toe ons laas jaar met mekaar gepraat het tot waar ons vandag is, dan kan ons vir usag eerlik stil raak en met mekaar gesels en ons kan vir mekaar sê dat uh Jy hoef nie blind te wees om te sien wat in hierdie land van ons aangaan nie. Ons hoef jy ook nie blind te wees vir foute nie. Ons moet soms is dit goed as 'n mens met mekaar praat. Dan ek wil vandag vir julle sê, ons het verlede jaar met dieselfde goeie tyding en seerveeste het ons weggespring positief vir die nuwe jaar en ons weet wat verlede jaar alles ingehou het, goed en sleg. En uh, dit bou op en dit bou op en op 'n ander van die dae wil ek vandag vir julle sê, ons kan sien as jy kyk in Gees Hoe Satan besig is om hierdie land te verwoes, wat hy mense misbruik as vestings om al sy vull werk te doen en ek wil vandag vir jou wil sê is Dit is baie belangrik dat ons, veral as jy vandag jouself vir Christusenoem wat jy kan jou hand opsteek en sê, weet jy wat ek glo in Jesus Christus, ek is gedoop, ek is in 'n kerk en weet jy wat, ek wil graag hemel toe gaan, wil ek vandag vir jou sê, as jy jou hand vandag opsteek en sê jy is 'n Christen, wil ek vandag baie baie ernstig met jou gesels, ek wil jou vermaan en ek wil net die, net 'n paar sekondes net mooi luister wat ek vandag vir jou sê. Ek wil vandag begin wat ek vir julle wil sê ons kyk ons sien die omstandighede in ons land uh, maak nie saak of jy vandag 'n bruin mens is of 'n swart mens of 'n wit mens is nie as jy kyk na die omstandighede in ons land kan ek vandag vir julle sê hier's baie baie ongelukkigheid tussen baie baie gemeenskappe hier word mense vermoor en verkrag jy word gesteel jy word verdruk jy word gehaat en uh, verder is korrupsie en diefstal en bedrog is die 'n uh, vierhoogte En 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 die groot range in ons in ons land in die parlemente reg deur is dit is so 'n korrupsiepool in ons land en ek wil vandag vir julle sê maak nie saak hoe hoe positief ons hierdie jaar afskoppie dit is dit is dit is baie baie belangrik dat ons vandag een ding baie baie mooi moet besef dat ek wil vandag vir julle sê jy kan hierdie aardbol aan die brand bid jy kan jy kan bid dat die rook uit jou ore uittrek daar is een manier Daar's een manier om om hierdie land te verander. Daar's een manier om om om, om 'n regering en 'n leierskap te verander. Daar's een manier om jouself te verander en jou familie te verander en om elke siel wat God geskaap het en dit te verander. En as jy die geestelike regte wat oor 'n land, oor 'n oor 'n regering, oor jou gesin, jou familie, oor jouself is, wil breek, is daar een manier. Een manier hoe jy dit doen, en dit is deur sonde belynes. My liewe boetie en sussie, almal wat ver hoor na my luister, julle moet mooi luister. Die woord sê dat God verhoor die gebed van 'n sondaar, en God verhoorie van die, van die God verhoorie gebed van 'n regverdige. En ek wil vandag met julle met opreg en baie eerlikheid gesê, ek dink as jy net Net stil raak en begin kyk hoe lyk hierdie wêreld? Hoe steel mense? Hoe hoe hulle rond? Hoe hoe gebruik hulle dwelm? Hoe word mense vermoor en kinders mishandel en verkrag en ergbreukplege en erfskeydings en al hierdie pornografie. My liewe broers en susters, jy kan nooit in jou lewe verwag dat God 'n gebed kan verhoor as jy so lewe nie. Ek wil vandag vir julle sê, daar's een manier om hierdie land te draai. Een manier en dit is die skoonste belying is. Klaar, jy kan jy kan bid Daarie rook uit jou hore uittrek, dit gaan absoluut niks help as ons hier na die tafel toe kom nie. Weet julle in my bevrydingswerk wat ek vir die Here doen, het ek geleer dat alles gaan oor geeslike regte hier buite kan, selfs in elke persoon. Daar kan geeslike deure van sonde in jou lewe oop is of weer deur jouself of weer jou bloedlyne kom as daar geeslike reg oor jou lewe is. Wil jy graag dit weet en jy wil ook graag ontslaa raak daarvan? En dit geld natuurlik oor ons land. Dit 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 geld natuurlik vir ons regering. Dit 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 geld vir elke persoon wat in 'n bestuurposisie is, wat 'n eienaar van 'n besigheid of jy 'n geestelike leier is van 'n kerk of maakie saak waar jy jouself in die lewe bevind nie. Daar's een manier om hierdie land te draai en dit is deur sonnebelynes. Ek vind af hier sê ons kan almal hande vat en ons kan die aarde aan die brand bid. Op 'n of ander vyf dag, satan stap in die troonkamer van God en en waar daar foute gemaak word, waar daar moord gepleeg word, waar daar verkracht word, waar mense in sones lewe en nie luister wat na die wat die Bybel vir ons sê nie. Kyk, kom satan in en hy eis regte op en maak nie saak hoe die Here sy hand uitreik na ons toe nie. God is 'n regverdige regter en net omdat jy sy kind is, beteken dit hy gaan jou kant kies nie. Jy moet die Bybel gehoorsaam, die woord gehoorsaam. Wat help dit jy noem my Here, Here en jy luister gehoorsaam nie die woord nie. Ek wil vandag of jy wil sê is daar's een manier en dit is die geeslike regte wat Satan oor ons land het, wat Satan oor die regering het, wat Satan oor jou gesinne, families, oor elke kultuurgroep in Suid-Afrika het, dit moet gebreek word. En daar's een manier hoe jy dit doen en dis klaar, dit is deur sonne belynes. Ons mense sal moet teruggaan na die teken word. Ons sal moet self ondersoek be, doen. Elkeen. En dit help nie gaan sit en wag vir ander wat agter jy wag om in die in, in die rye te val nie. Dit begin by jouself. Dit begin by jouself om opreg en eerlik voor die Here te wees. Nie om te kyk wat kan jy daaruit kry nie, maar met opregte hart verlossing vry te kan kom van dit wat jou vashou in die lewe, die foute wat niemand is perfek nie. Die woord sê ook daar's net een wat goed is en dit is die Vader wat in die hemel is. Maar terwyl Jesus Christus nog hier afgekom het, het ieder en elk van ons ons om terug te draai na die Here toe. As ons kyk hoe lyk die droogtes in ons land, hoe kry hoe swaar kry die boere. Ek het foto's van Hoëfstad gesien waar daai grond waar mense voorberei, dit lyk soos 'n woestyn. My liewe broers en susters, die Here het geen ander rede om ons enigsins te straf met oorlog, met pes of met hongersnood as soone nie. Klar, die hele Bybel is die getuieskrif, is die openbaring van dit wat God van mens verwag. En as jy net vandag gaan terugsit en luister na Deuteronomium 28, as jy daardeur gaan lees, gaan jy besef en jy gaan weet hoekom sit ons land waar ons sit vandag. En ek wil vandag vir jou sê, ek wil 'n beroep doen op elkeen wat vandag hier na hierdie voice note luister om terug te beweeg na die Here toe. As ek vandag vir jou sê bekeer, beteken dit gaan vir bevryding. Gaan vir bely jou sonde. Daar's 'n groot verskil tussen sondebelyenis en bevryding. All right, met sondebelyenis werk ons met die vlees wat jy die Here vergeef, vra vir vergifnis, vir genade vir die sonde wat jy gemaak het en natuurlik gaan die Here jou vergewe. Wat enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Maar as dit kom by bevryding, dan werk ons met die geestelike aspek van jou liggaam, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid en God kan jou vergewe vir jou sonde natuurlik, maar die geestelike regte van die boosheid wat binne jou is omdat jy in sonde gelewe, daai deer, daai geestelike deer, daai siels binne daai geestelike reg wat Satan oor jou, daai vloeke, daai goed moet gebreek word. Die heiligmaking, bekering, heiligmaking, daai dit is alles deel van ons Christelike geloof en dis waarvoor Jesus gaan sterf. Dis hoekom die belofte van 1 Johannes 1 vers 9 daar is, sodat jy kan kom na die tafel toe. Vergifnis kan ontvang deur jou geloof in Jesus Christus. Daar waar die Here jou vergewe, dit noem ons genade. En ek wil vandag wys dit die begin van die hoogste stoel af in ons land, in die parlement, ons president, reg deur tot heel onder by die boemelaars, wat elkeen van ons gaan moet ons skruise optel en begin loop vir die Here en begin seker maak dat ons in sy heiligheid en geregtigheid beweeg en dat ons God se stem kan hoor, my liewe broers en susters, hoe wil jy loop hier buitekant en jy nie God se stem hoor nie. En ek wil vandag vir jou sê, ons kan vandag, ons kan maar weet, kyk waar was jy verlede jaar hierdie tyd en wat het na 'n jaar gebeur. Satan kapitaliseer. Hy hou partytjies in hierdie land omdat hy geestelike regte oor hierdie land het. Hy spreek dote vervloeking oor hierdie land uit. Hy gebruik mense as vestinge om sy vuil werk te doen onder wit brein en swart My liewe boetie en sussie, hierdie gaan nie oor 'n boer of oor, oor 'n Zulu of oor 'n Cosa, oor witbruin of swart of oor 'n persoon wat Zulu praat en Afrikaans en Engels praat nie. Hierdie gaan oor die verskil tussen die Heilige Gees en die Antichris. En Satan misbruik mense af vestings om sy vuil werk te doen. Nou ek wil vandag vir julle sê, daar's een manier. Jy kan vir nog 'n jaar jouself aan die brand bid. Onthou nie, die Here sê, hy verhoor die gebed van 'n sondaar, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. En al hoe ons daar kom, as van ons terug beweeg na die tekenbord toe self ondersoek doen Ons sones belig gaan vir bevryding, bekering wat die Here ons suiwer en skoonmaak in elke afdeling van ons lewe. Laat ons die regte. Jesus het die vloek aan die kruis gewortel so dat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Dat ons dit wat Jesus voorgestef het kan ontvang, dat die Here ons kan met ons praat, vir ons opdragtig kan gee, ons kan stuur en ons gebruik vir die werk hier buite. Hoe moet die Here jou stuur? Hoe moet die Here jou gebruik? Hoe moet hy met jou praat as jy nie eers sy stem kan hoor nie? En dit is waar die groot probleem binne ons land lê, my liefe broers en susters ek wil 'n beroep doen op elke liewe persoon wat homself 'n Christen noem wat Jesus Christus aanbid en dien as koning saligmaker verlosser van sy lewe ek wil 'n beroep op jou doen vandag dat jy in jou gebed tyd oggend en aand sal bid vir ons land sal bid vir ons vir, vir ons leierskap vir ons regering dit wat die Here vir ons leer om te bid vir ons leierskap om te bid vir ons regering vir ons kabinet om te bid baie baie belangrik vir mense nie net in hierdie land nie maar in hierdie wêreld maar ons konsentreer op die oomblik praat ek oor Suid-Afrika wat nog nie tot bekering gekom het wat die Here Jesus Christus nie ken wat nog nooit die naam van Jesus Christus aangehoor het nie wat nog nooit tot bekering kom nie dat ons sal bid vir daai mense wit brein en swart man vrou en kind natuurlik hier in hierdie land en in hierdie wêreld dan wil ek nog 'n beroep op jou doen dat jy sal bid vir elkeen wat Jesus Christus wel ken, wat hom geleer ken en wat sy gees ontvang het en wat teruggeval het in sonde, wat in die gevangenskap van Satan vasgevang is, wat 'n hek oor hulle skouer dra deur goddeloosheid en onheiligheid en ongeregtigheid vasgevang is in die bose gevangenskap van Satan. My liewe broers en susters, is belangrik dat ons bid vir ons medebroers en susters in die Here Jesus Christus. Dit die woord sês een wat lei lei almal saam en dis die waarheid, dis absoluut die waarheid dat ons 'n sywer dan heiligheid voor God sal kom dat die Here vir ons die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk in hierdie land en in hierdie wêreld dat die egte suiwer evangelie van Jesus Christus na elkeen toe sal kom, hier buitekant. Ons mense hardop hier buitekant rond so skape sonder herders omdat ons die woord van waarheid nog nie gesien, gehoor, gevoel of beleef het nie. Ek sê vandag vir julle, 1 Korintië 4:20 sê die Here, dat sy koninkryk nie 'n koninkryk van praat is nie, praatie, dit is immer van krag. En ek wil vandag vir julle wil sê, ons sal moet terugbeweeg ryk teken bord toe onsself in suiwerheid heiligheid kry sonne belynes doen gaan vir bevryding en laat ons al hoor wat die Here vir ons sê en dan as ons bid dan weet ons God verhoor die gebed van 'n son hy verhoor die gebed van 'n regverdige en die Here sal Die dryfpunt bring in ons land in ons regering en elkeen van ons se lewe in ons huishoudings, by ons universiteite, hospitale, polisie, skole, want die geestelike regte van Satan moet gebreek word. Ek pleit vandag by u, by elkeen van julle wat vandag na hierdie voice note luister, om gaan ondersoek instel. Ek pleit vandag by julle dat julle van hier af sal afskop en terug gaan teken word, hoe nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Gaan soek alle eer die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. My liewe broer en suster, ons weet tot verlede jaar begin, ons weet dit gee eindig en dit was die maan skyn en rose en die satan kapitaliseer hy hou partytjie en hy wil verwoes. Hy's hier om te verwoes en te vernietig. Dit nie 'n saak met wat vir jou, wat vir jou belangrik is nie. Hy sê nie om blomme uit te deel nie, hy sê nie om chocolates uit te deel nie, hy sê om, om te verwussen te vernietig en ons sal moet teruggaan na die tekenbord, toe alles in die hemel. Alles hier pare gaan oor die gees, oor geestelike regte en ek sê vandag vir julle dat Satan verskriklik baie geestelike regte oor Suid-Afrika het deur dode vervloeking wat oor hierdie land gespreek word, hier afgodsdienste soos vrymeslary en afgodsdienste soos satanisme en uh, en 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 oproep van voorvadergeeste rituele. Dan natuurlik as ons kyk na die mensdom, hoeveel mense in sondes lewe, sonder verval, dit nou nog in sondes lewe. My liewe broer en suster, jy wil nie dat Jesus Christus afkom en jy staan voor hom en jy sit aan hako voor hom. Jy wil weet waar jy heen gaan? En dit is nou tyd. Dis nou tyd dat ons hier baie mense wat bid vir ons land. Hier baie mense reg om die wêreld wat bid vir Suid-Afrika. En hier baie van ons wat elke oggend aan 'n soort Bybelstudies doen en ons bid vir hierdie land, vir sy mense, vir ons regering dat die Here deurbrake in hierdie land sal bring. Kyk hoe lyk ons plase. Kyk hoe kyk kyk hoe droog is dit. My liewe broer, kyk die politiek Kyk kyk die klimaat wat geskep word deur leiers, deur mense wat self dink hulle is God hier buite. Mense wat hulle self oproep in die naam van die Here praat sonder dat God hulle gestuur het, sonder dat God hulle opgeroep het. Leiers wat op troonstoele staan wat mense met rassehaat en onvergewensgesindheid doodblaas. En aksie vandag vir julle ons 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 gaan die Here moet vertrou dit is net hy en hy alleen wat die draaipunte in hierdie land kan verander. Ek vra en ek pleit by julle. Bid vir mense wat nog nie tot bekering gekom het nie. Bid vir mense wat wel tot bekering gekom het wat teruggeval het. En dan die derde, die belangrikste, belangrikste gebed wat ons sal moet handevat en saam bid. Es laat die Here hierdie land sal verander. 'n Godvreesende leier vir ons sal stuur wat eerbiedige vreesliefde en respek vir hom het. Dat hierdie land sal regeer en sal lei volgens die riglyne bepaling van God se woord. Ja my boetie en sussie, vir mense is dit onmoontlik vir God is absoluut absoluut nagso moontlik nie. En ek bid vandag, ek pleit by jou, as jy vandag sê jy is 'n kind van die Here, maak dit deel van jou Bybelstudies, oggend en aand. Bid daarvoor dat die Here die klimaat in ons land sal verander, die draaipunte mense se sa harte sal wend. Satan maak ons mense blind en doof omdat ons in sonde vasgevang is en there's only one way Dit is net een manier om sy ketTINGS te breek oor hierdie land, oor hierdie regering, oor ieder en elkeen van ons, man, vrou, kind, witbrein en swart en hierdie land en hierdie wêreld. Daar's only one way en dit is deur sonder belei net die geestelike regte wat Satan oor hierdie land, oor hierdie wêreld het, oor elke siel, witbrein en swart, man, vrou en kind en oor hierdie land, oor hierdie wêreld. Daar's een manier om dit te breek en dit is deur sonder belyning. Ons kan bid dat die rook uit ons ore uittrek. Ons moet geloof oorsit en daar, ons moet geloof sit in ons voete. Ons self dienbaar en breekbaar maak vir die werk van die Here. Ons moet geloof in ons voete sit en ons moet na die partytjie toe kom. Ons moet die Here se aangesig gaan opsoek en dit begin by erkenning. Erken, bely en distansieer van die sonnes in jou lewe. Dit noem jy sonne belynes met die mond, vleeslik, geestelik moet jy vir bevryding kan gaan wat jy kan sieelinggeestes areas verlossing vrygemaak word van enige siels binne waar jy enige geeste waar daar vloeke is, waar daar bloedverbonde is, wat alles ook al deel is van jou lewe dat jy verlossing vry kan kom daarvan. Alles in die naam van ons Here Jesus Christus. My liewe broer en suster, As die Here nou hierdie woord net dit lê op jou hart om in sywerheid te kom as jy daai begeerte in jou hart het om nader aan die Here te kom en jy's opreg en jy's hier waar ek nou met jou praat bereid om dood te gaan vir die koninkryk van God laat niks in hierdie lewe vir jou belangriker as Jesus Christus is die wil ek vandag vir jou sê my bevryding is op Facebook op staan op vir Jesus beskikbaar my bevryding is op WhatsApp beskikbaar my bevryding is op DVD beskikbaar dis die kort Jordaan wat jou vrymaak dit die heilige gees wat jou vrymaak en dit begin by Om jou sones ter kent te, te bely en daarvan af te stans, distansieer. My liewe broers en susters, wat sien jy as sonne? Wat sien Koerta sonde? En wat sien God ta sonde? En dis hoekom die Here vir ons die 10 gebooie in die wet te gee om ons te leer wat is reg en wat is verkeerd in sy oë. Ons sal moet terugbeweeg na die na die na die tekenbord. Toe. My liewe broers en susters, gaan lees as ons hier klaar is Deuteronomium 28. Gaan lees hom. Gaan kyk hoe lyk ons land? Kyk hoe word ons boere se beeste en skape vermink en af lewendig afge kyk hoe droog is dit in hierdie land kyk hoe word ons vir krag vermoor en gesteel verdruk in hierdie land my liewe broer en suster kyk hoe gaan dit in ons skole kyk hoe gaan dit in ons hospitale kyk hoe word klein kindertjies verkragt en brutaal vermoor oopgesny en dan sommer in grond en, en op ashoe uitgooi kyk al die abortisse dit is tyd dat ons terugdraai na die Here toe. Dit gaan nie help of sit in ons sitkamers en bid nie. Ons kan nie net bid nie. Ons kan nie ons moet ons moet terugbeweeg en daar's een met daar's geestelike regte en God se hand is uitgesteek. Jy moet besef en jy moet weet. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyn en bepaling van sy woord lewe nie. Klaar. God kan ons nie beskerm as ons buite ons autoriteit uitbeweeg en hy kan ons nog minder beskerm as ons self onder sy beskermingsvlek uitbeweeg nie. Dit is tyd dat ons al terugdraai my liewe broer en suster en al hoe jy sat aan sy regte die mat onder sy voete uitruk is deur sonde belynes. Die woord sê jy moet jou vyande lief hê soos self, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Gaan doen wat Jesus jou geleer het. Gaan leer na die woord. Dit help jy sê jy is 'n Christen met die mond, maar by jou hart. As jy twee verskillende mense helpe jy sit in jou Bybelstudiekamer of in jou huis voor jou bed en jy bid en jy praat allerhande mooi praatjies met die Here en as jy by daai deur by daai hekke uitstap as jy twee verskillende mense dan kan jy nie vergewe nie jy kan nie lief hê nie jy kan nie die Bybel gehoor van so wat God sê wat is reg en verkeerd nie weet jy wat as jy niks anders as se hypocriete se skynheilige en ek pleit vandag by u Algiewat hierdie woordlied, dit gaan nie oor koerd nie. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons is deel 1 Korintiërs 12 12:27 tot 31. Ons is deel van die een liggaam van Christus. Almal wat die Gees van God ontvang het, en die Woord sê as een dit lei, lei almal saam. Ons sal moet hande vat, my liewe broer en suster, en dit begin by jouself. Ondersoek jouself. Kom in suiwerheid, kom in heiligheid. Gaan doen sonne belynes. Kom in suiwerheid en heiligheid. Jesus se genade is elke dag daar vir jou om verlos en vry te kom van die bose. Sy bloed is daar. Die prys is betaal. Jy moet net dit bely soos die belofte in Johannes 1:9 sê. Ek pleit vandag by julle. Elkeen wat vandag hier na hoor, jy kan as ek hierdie woorde klaar maak, kan jy die handtree maar weer losmaak. Kan jy 2019 in die oë kyk? Maar ek pleit vandag by elkeen van julle wat wil hemel toe gaan. As jy wil hemel toe gaan, As God die Vader seën en Heilige Gees vir jou belangrik is. As dit is wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het vir jou belangrik is. As jy wil hemel toe gaan, moet jy God se woord kan gehoorsaam. En dit begin by jouself, dit begin by sonde bely. Ons, ons moet die geestelike regte wat Satan oor elkeen van ons het, elke siel witbrein en swart in hierdie land en hierdie wêreld. Man, vrou en kind die hierdie strakte regte moet oor ons alkeen gebreek word en ons moet net doen wat die Bybel vir ons sê en dit wat die land dit wat die dit wat satan die regte wat hy oor hierdie dood wat oor ons land hang hierdie vervloeking wat oor hierdie land hang dit word gebreek deur sonne belynes dieselfde met ons regering dat ek, ek gee nie hoe hoe donker lyk like hierdie prentjie vir jou in Suid-Afrika hoe kom ek vertel jou iets vir mense wat ontmoed is onmoedig, vir God is enigiets moedig weet jy hoekom want hy is in volle beheer hy het, hy het alles geskape Alles alles het hy geskape, hy is beheer, hy's totaal en al in beheer. En ek pleit vandag by julle dat elkeen van julle wat vandag net die voice note luister, julle kruise sal optel. Dat ons vandag sal begin. Vandag sal begin terug beweeg na die Here toe want ek kan vandag vir julle sê, dis hartendelik. Ons kan nie een tree verder loop sonder die Here se teenwoordigheid in ons lewe. Ons sal moet begin ophou luister na onsself, na ander in op YouTube en ek weet nie wat wat moet luister wat die Heilige Gees vir ons sê Soek die Here op soek sy stem op ek sê nie vandag luister na my nie ek sê ook jy luister na ander nie ek sê vandag dit wat uit my mond uit gekom het nou gaan toets dit gaan toets dit met die Heilige Gees gaan praat met die Here in jou kamer dan vra jy die Here dit wat ek vandag gepraat het of dit van hom afkom alles in enige lewe gaan oor geestelike regte En God kan nie intree as ons nie bely en erken ons het foute gemaak sodat hy ons kan verlos en vrymaak en laat die krag van die Here Here, die krag van die Heilige Gees oor hierdie land inspoel nie. Want ek wil sê die naam van Jesus Christus is soos een groot tsunami. Geen bose mag kan daar teen staan nie. Dit is tyd dat ons ons kryse optel en begin opstaan vir die koninkryk van God. Ek kan vandag vir sê dit help nie ons worry nie oor mekaar nie. Solank alles met jou goed gaan en as alles reg, ek dit word elke jaar al erger en erger. En ons kan hoe positief wees. Hoeveel seën oor mekaar spreek. As ons ons as ons net bietjie ons koppe skud en vorentoe kyk kan ons sien. Dis die grapgies hier buitekant nie. Ons het die Here bitterlik nodig want Satan werd weer die mens as vestings om ons mense te verwoes en te vernietig, om hierdie pragtige land te verwoes en te vernietig. En ek sê vandag vir julle, hier's baie mense wat Suid-Afrika wil werk, wat wil laat werk, witbrein en swart. Hier's mense wat volhande vat vorentoe kyk hier buite. Ons gaan nie, ons gaan nie 'n toekoms in die verlede vind, die my liewe broer en suster. Ons sal moet luister wat die Here sê as jy oor hy kleen en agter elke diktom en herrie hier byte kant agter hulle aan hardloop want Jenny Heil nie. Jy gaan nie alles sleg sê en vervloek op voice my op Facebook allerhande nonsens praat oor die land en almal vervloek en sleg sê en dat die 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 pot ontplof of die bubble bars. Dan wil jy iewers skielik na die Here toe roep. Nee my liewe broer en suster. Dit begin vandag. Gaan soek die Here op. Moenie worry oor koerd nie. Moenie worry oor niks aan iemand nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Begin by jouself as jy wil hemel toe gaan be dit die Bybel kan gehoorsaam. En dit daarop die mense sê ek oordeel nie. Ek kan nie hoe moet ek oordeel as ek uit die Bybel uit praat. Alrite om vir my te sê ek oordeel net so goed jy sê God oordeel want ek praat 100% uit die Bybel. Die Bybel sê vir jou wat is reg en wat is verkeerd. Ons gaan nie kompromieer. Ons gaan nie swai en draai nie aan die woord van God nie. Op enige dag alles gaan oor gees. Jy glo nie die Heilige Gees kan jy hom sien nie en net so werk Satan ook jy kan hom ook sien nie sien. En hy is hier om te verwoes. Dit definitig en vandag pleit ek by ieder en elk van julle om selfondersoek te doen. Dit begin vandag. Dit help nie wag vir jou boetie en jou sussie, dit, dit wag nie, nie. Dit help nie wag vir jou dominee nie. Dit wag, dit help nie wag vir ouma en oupa en vir vir die ander mense om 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 die eerste tree te gee. Begin vandag by jouself. Begin by jouself. Vertrou die Here, glo in dit wat jy glo. En soek die Here op. Jesus het 'n die dierprys vir ons almal betaal. En weet jy wat soek Satan? Hy stap in die troonkamer in van God. En weet jy wat hy eis hy op? Hy eis dood, bloed en vernietiging eis hy op. Wat net skaal hang oor na hom toe omdat ons vrot is van sondes. Die mense dom hier buite in ons land, alles is vervloek met allerlei afgodsdienste en valse gelowe. Dit wat Satan opeis. En weet jy wat op my knie pleit ek elke dag vir die Here? vir tyd en vir genade vir elke siele by te wit brein is 'n man vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld. Ons God het alles en almoes geskape. Jy sê vir ons om te besluit wie gaan die hemel toe en wie nie. Here het nie vir ons stokke gegee om te besluit wie slaan ons dood en wie gaan hel toe en wie gaan die hemel toe. Nee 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 nee. Die oordeelsstraffe vir vergelding kom God toe. En of jy nou 'n terroris is of jy pervers is of jy kind verkragt het of jy jou ouer vermoor het of jy dwalms gebruik of jy bedrog pleeg en diefstal pleeg of jy eet sweer of jy jou vrou verneek my liewe broers en susters hoor mooi wat ek vandag sê die Here sê in sy woord enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster die bevryding is daar kom word verlos kom vry gaan met 'n opregte hart na die Here toe en draai weg van die sonde af draai weg van die sonde af gehoorsaam God se woord nie gehoorsaam koert nie gehoorsaam die woord van God Kom terug, kom in lyn, kom op God se vlakte. Begin vandag by jouself. Elkeen wat na hierdie voice note luister, die ander sal in plek val. Maar kom ons begin van ons kant af ons deel doen wat die Here wil ingryp. Hy wil reën bring, hy wil seën bring, hy wil 'n godsgevreesende regering bring. Hy wil al hierdie dood en moorde verkragt en wil hy stof uit. Die Here wil intree. Jy weet wat alles gaan oor geestelike regte. God is 'n regverdige regter. Satan is die aanklaer. En dit jy vat, God kan nie intree as ons geestelike regte van sondes oor ons het nie. Klaar, dit maak jy as jy as jy sê jy is 'n kind van God en jy lewe in sonde, moet jy weet Satan kla jou aan daarbo. Dit begin vandag by jouself. Dis my raad wat ek vir julle gee. Um, ek wil sê voorspoedige nuwe jaar vir almal en mag 2019 'n jaar van wedergeboorte in jou hart wees. Mag dit 'n jaar wees wat God jou ontvanklik maak, wat God jou oortuig om die egte suiwer evangelie van Jesus Christus te gaan opsoek. Dat jy elke dag, elke afdeling van jou lewe, siel gee vlees verstand aan hart, elke afdeling van jou lewe gesuiwer en geheilig sal word. En dat jy sal opstaan vir die vir die naam bo alle name, koning Jesus Christus. My liewe broers en susters, Dit begin vandag moenie uitstel nie. Moenie eendag uitstel. Jesus kan nou nou afkom. Hy kan môre afkom, hy kan oor 'n week, hy kan oor 'n jaar. Kyk hoe lyt die omstandighede rondom ons. Moenie uitstel nie. Moenie met jou plek dobbel in die koninkryk van God nie. As ek nou met jou praat en jy's besig om in sondes te lewe tot dit van dag, gaan soek die Here op. Jy wil nie voor God sit en hakkel nie. Die Jesus Christus het dit gesê. Dit sal 'n gewenige kner van tande wees. Hé jy het nie gesê omdat hy die Bybel wil volmaak nie, dit gaan so wees. Ek sê julle vandag, dis tyd dat ons terugdraai na die Here toe en dat ons hierdie land wil verander. Begin vandag. Begin vandag by jouself. Ek pleit vandag by julle, dit gaan nie help ons gaan nog 'n jaar net wil bid. Ja, ons kom by die kerke bymekaar, ons kom by iets time Pretoria bymekaar en iets time Kaapstad en Port en Pretoria. Al hierdie mighty men sou aantrekke, hierdie selgroepe, hierdie kerkbyeenkomste, hierdie vroue konferensies. Kyk hoe kom ons bymekaar by staar by ons. Ons bid, ons bid, ons bid. En die Here hoor ons gebede en God is genadig, maar die geestelike regte oor ons mensdom moet gebreek word en oor hierdie land. Dit begin by ieder en elk van ons vandag. Ek pleit vandag vir julle dat julle hierdie woorde ter harte sal neem. Hela 2019 dat jy dit op die regte manier sal afskop en altyd gefokus. Geniet jou vrou, jou kinders, jou man. Geniet jou werk, geniet jou eiendom, jou kar, jou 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 plaas, jou jou seewoonstel. Geniet alles, maar plaas God aan alles eerste. My liewe broer en suster, die plaas is warm en Satan soek dood bloed te vernietiging en dis jou keuse of jy vandag vir nog 'n jaar gaan uitstel en of jy dit regtig ter harte gaan neem want die Here het dit vandag op jou hart lê om regtig terug te gaan teen boortoe en sy aangesig te gaan opsoek Staan op Jesus se bevryding is daar. Dis Jesus wat jou vrymaak. Dis die Heilige Gees wat jou vrymaak. Dis nie ek nie. Dis op WhatsApp beskikbaar. Dis op DVD beskikbaar. Ek pleit by julle in Jesus Christus se kosbare naam. Mag dit vir ons 'n 19e jaar wees van draaipunt in ons land. Ek spreek dit lewe seën en voorspoed oor hierdie land uit, maar ook oor elkeen alkien mag elke tree wat jy lê gee geseën en gesaäl wees. Mag die mag die onbeperkte genese en genade oor elkeen spoel. Elke siel wat my God, my Vader geskaap het in Jesus Christus se naam. Maar ek bid vir gehoorsaamheid dat ons al terugbeweer. Gaan lees Deuteronomium 28, dan sal jy verstaan hoekom lyk hierdie land soos hy lyk. Dit begin by jouself my liewe broers en susters. Steek jou hand op. Tel jou kruis op. Sit alles eenkant en nader tot God. Maak seker Jy weet waar jy en jy gaan. Laat die dooies die dooies begrawe, volg jy my. Jy wil nie staan en aankol voor Jesus Christus. Dit, dit help nie jy gaan uit staan nie. Helpie gaan hierdie voice note afsit en jy vergeet van dit nie. Ek sê vandag vir jou, vat my raad vandag. Dis wat die Here op my hart druk. Mag God se mag God se perfekte wil hoër elkeen van ons skiet. Nie Satan se wil nie, nie koerse won nie. Mag God se perfekte wil in elkeen van ons lewens geskied. En ek bid dit ook oor ons kerke. Oor skeetlike leiers, die dode vervloeking wat oor ons kerke hang, en daar waar ons geestelike leier blind en doof gemaak word deur Satan en sy bose magte. Ek bid vandag dat die Here genadig sal wees, barmhartig sal wees, dat hy in hulle harte sal investeer, die prop uit hulle oë uit, laat die skulle van hulle oë afslaat val. En hulle harte ontvanklik vir maak sal die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Mag God sou onbeperkte gunse en genade oor ieder en elk van ons poo. Dankie vir die woorde en mag 2019 jaar, die groot jaar van ieder en elk van ons se lewens wees in Jesus Christus se ko kosbare naam vrede word vir almal toegewens. Baie baie. Goeiemôre almal.